Die New Pro Groep is in Junie 2004 gestig en vier nou sy 20ste bestaanjaar. Die groep bestaan uit 4 maatskappye, almal met landbou as hul kernfunksie. Die ankermaatskappy binne die groep is New Pro Kommoditeite, wat handel dryf in sagte kommoditeite in die graan- en veevoerbedryf vanuit hul kantore in Bethlehem. Hulle handel in kommoditeite reg oor Suid-Afrika, as ook in Namibië, Botswana, Lesotho, Zambië en Mosambiek. New Pro se kernbesigheid fokus op die primêre graansoorte wat in ons streek verbou word, wat direk vanaf produsente verkry en aan meulens en eindverbruikers verkoop word. Hul tipiese kliënte sluit diegene in wat betrokke is by voervervaardiging, soos professionele voermeulens, voerkrale en troeteldierkosfabrieke, om slegs 'n paar te noem. 'n Hoogs bekwame span bestuur en fasiliteer daagliks die beste moontlike transaksies vir beide produsente en meulenaars, deur alle beskikbare afdekinstrumente wat deur Safex ten opsigte van graanhandel aangebied word, te gebruik. NPC Logistiek is 'n logistieke maatskappy binne die groep met 12 jaar se ondervinding. Hulle gebruik gekontrakteerde karweiers om betyds produkvervoer van produsente na verbruikers te verseker en bestuur die kopseer van die voorsieningsketting namens jou. 'n Span van 10 mense wat 3 toegewyde vragkontroleurs insluit, verseker dat hierdie afdeling deurgaans aan alle verwagtinge voldoen. Hierdie maatskappy spesialiseer in alle vervoer en tree ook op as 'n onafhanklike karweier, nie uitsluitlik vir die vervoerbehoeftes van New Pro Kommoditeite nie. Enige kliënt kan van hierdie diens gebruik maak. 'n Onlangse toevoeging tot die New Pro Groep in 2020 is die gesamentlike onderneming Newtopia Agri Ontwikkelings. Dit is 'n moderne en alternatiewe graanbergingsfasiliteit wat langs die industriële area in Bethlehem geleë is en gesamentlik besit word deur New Pro en BKB. Die bergingsfasiliteit gebruik beide graanbunkerberging en silo-sakberging metodes. Newtopia Graanberging word bestuur deur BKB se graanhanteringsafdeling, naamlik BKB Graanberging. Die fasiliteit is geregistreer op die JSE Safex afdeling en graan kan binne die bergingsfasiliteit gefinansier word. Hierdie besigheid het die kapasiteit om 100 000 ton graan te berg, 600 ton per uur af te laai en 120 ton per uur te laai. Die allerlaaste toevoeging tot die New Pro stal is 'n splinternuwe soja aanleg wat volvet sojaboonmeel 36% vervaardig vir die voedselbedryf deur hoë gehalte sojabone skoon te maak en dit dan met behulp van 'n gespesialiseerde proses te onttrek. Hierdie aanleg is verantwoordelik vir ongeveer 30 000 ton van die totale sojaboon eindgebruik in die plaaslike ekonomie. Indien verkope dit sou regverdig, kan hierdie aanleg verdubbel word in kapasiteit. Moderne laboratoriumtoerusting word gebruik om kwaliteitsbeheer te verseker, wat klante die gemoedsrus bied dat die produk deurgangs van die hoogste gehalte is. Die New Pro Groep kyk terug na 20 jaar en is nie net dankbaar vir die ongekende seëninge en ondersteuning nie, maar sien ook uit na die besigheidsvriendskappe wat in die toekoms sal bly ontwikkel.